Ja, ons gaan verder met die plaag. Mens kan seker die plaag, sê die plaat jou opgewonde gemaakt het. Maar hier die laatste drie het my opgewonde gemaakt. Ek kan op een sê, ek het gediet om het te geniet, om het te lees. Want, nou vooral die een, die negende plaag, maar verskoon is daar ietsie van myself uitsluit. Want dis is dit vir my lyk, hoe dit gebeur het. Julle sal verstaan as dit daarby kom. Eers my kripnotes in die handen kry, dat ek die sequels reg het. Nou hier is die sewende plaag, die haal. Die Heere sê vir Moses, luister hier, ga daar na Farao toe, ga praat daar met hom. Sê wie hier daar vir hom, ek, wat my mense trek, die tal heb nou lang genoeg, kyk my mense moet nou, is nou tyd graag my mense trek. Sê, maar as julle nie laat trek nou nie, dan gaan ek van nou op die pla in jou hart indruk. Jy gaan saffer daarvoor, jy gaan hulle voel, hulle gaan vir jou pyniging wees, hulle gaan in jou hart invat. En die Heere sê daar, ek kon jou lang al uitgewis het, ek kon die pes gestuur het, en die hele land is daarmee heen, jy en jou allemaal is daarmee heen, ek kon vir jou pes gestuur het, maar ek het het nie gestuur nie, want ek moet my kracht toon. Jy moet my kracht sien, die wereld moet my kracht sien, sê die Heere daar so. Sê maar, môre sulke tyd, môre jy tred hierdie tyd, dan ga ek haal stuur. En, die Heere is so wonderlik, hy geef vir hulle kans daar so. Mooses sê daar, hoor het die Heere sê, kry jou mense veilig, kry hulle onder dak, jou diere alle, kry hulle onder een dak, want die haal, as hulle die haal op die veld hulle kry, gaan hulle sterwe. Wil ek het bykie gaan oplees, oor ons heilige tyd, hulle sê, mense wat hier haal sterf, dis bitter bid. Dit sê, groot haalkorrel is, hulle sla jou direct in die kopie, in die slaap en goeders. Die grootste sterfte van haal, was in 1888 gewees in Indië. Toe het hulle 246 mense gesterf, wat die haal hulle doodgeslaan het. Hulle sê die haal was die grootte van oranges, limoene, en kriketballe. So dis nou, vir my is het asof, kyk man, as jy nie onder dak is, jy gaan die Heere jou stenig. Dis amper so iets, ek gaan vir jou gooi. En die klomp is daar uit mekaar uit, en van die ouwers het gesê, joh, ons moet gauw maak, ons mense daar van die veld afkry, en roep aan sy dienstknechte, kom, as hy die skape en beeste en alles onder dak kry, en onthou nou, morgen gaat jylle nie uit nie, jylle bly onder dak, want het gaan kom haal, Moses het gesê, die Heere sê, het gaan kom haal. Dat is van die ander ouders om te sê, wat sal nou gebeur, wie het nou gesterf aan die ou biekie haal, wat gaan dit nou wees? En het sy mense net op die veld gelos, die dieren op die veld gelos, en die Heere sê vir Moses, is tyd, maak so, swaai die staf van jou.
Moses staan daar en hy swaai die staf. Die haal kom so aan. Maar as boulders. Hulle sla, hulle drie, hulle skat die hele, hulle trok of die hele weer, die hele lig in beroering is. Dit drie, dit skat, dit gaan te keer aan. Dit is een verskriklike dreening. En hierdie haal kom, hy sla, hierdie boulders, hulle sla, hulle val aan neer. En tussen hierdie haal is daar vuur. Dit is lekker vuur. Dis asof die wêreld in brand is. Hy sla die mense, die ouens wat op die velde slaan, die groen, wat op die koring goed op die veld is, hy sla vir hom plat. En nou Farao besef, maar hy het 'n probleem. Hy loop daar vir Moses, hy sê, Moses, ag tog man, sorry, ek het gesondig teen die Here, teen jou en alles, vergewe tog maar, en bid tog maar vir die Here. En hulle sê, die vlas en die gars het weg, is vernietig, maar die koring en die speld is nie vernietig nie, want hulle was nog, hulle kom nog, hulle moes nog groei. En Moses het gebid, dus alles is weer rustig en kalm. En nou Farao het die story so gekyk, gevaar is voorbij, wat gaan ons waar hy, is maar net Moses en sy trawante los. Rete, hulle gaan nie trek hier, hulle bly net hier, hulle gaan werk. Die Here sê weer vir Moses, luister nie, ga weer aan die Farao toe. Dan sê vir hom, gaan springkaan is hier. Gaan die springkaan wees hier so. Maar, hierdie gaan wees, soos het jylle vir jylle kinders kan gaan vertel, wat die Here gedoen het. En al die geslagte in, sal daar vertel word wat die Here gedoen het in Egypte. En hy springkane kom, maar hy kom so vla. Nou kyk in ons wêreld, ken ons springkane, maar hierdie ons springkane swerms wat jy kry, ek het eendag gery. Dus hier jou voetganger is op die pad. Jy kan nie die pad sien nie. En ek voel, het gaat soos borderie, so, het lyk of ek op borderie. Die bakkie stel so gelijk, en dan, gaan nou vir die pad afjaag. Jy kry hierdie springkant swerms, dat het lyk of het donker word en so oorvlieg. Maar kom ek vertel vandag vir julle, daai springkant swerms, wat ons van weet, is kinderspedigies. Die Bybel sê, die grond was swart gewees. Jy het die grond gesê, daar was niks gewees nie. Dis net springkane, 'n koors springkane. Nou kyk, jou voetganger is rooi, maar jou vleer is swart. Hulle was in die huise in gewees, en kyk, dis 'n grillerige storie, asseblief tog. En in die springkane is 'n ondoorsonde. Hy spring daar by een land, is het groen? Ja, kom ons eet. Is het nie meer groen nie? Nee, kom spring. Boom, wat gaat hy. Daar waar hy land, begin hy weer van vooraf. En so trek hulle saam in die richting uit. En kyk, daar springkane. En hy is in die huise in. En is boopie mens. En is een grillerige story. Daar hou stekelpoekies van hulle, daar achterbeentjes in die soeskop. Nie mens, een gemens kan het hou nie. En Farao's en dienaars, hulle sê, maar nou toe, ek het nou een stuk geskiep hier so. Toe Moses nou die spul so aangekondig het, sê, kyk, hier gaan nou springkane kom.
Hulle so uitstap, toe gryp die mense, kom terug, en sê vir Farao, hey, asseblief toch, dat hierdie mense loop, want kyk, die land gaat onder, daar is niks meer, ons land gaat tot niet. Wat gaan oorblijf van ons land? Die sê, dan we vraag daar vir Moses. Wie wil eindelijk trek? Wie wil er gaan over? Sê, nee, Moses sê, nee, ons allemaal wil gaan. Ons allemaal wil gaan. Hoe Farao sê, hey, jy is bezig met veel plannen wat ek hier van hou nie. Julle manne kan loop. Julle manne kan loop, die rest blyk. In die stoere huisprinkane. Moses daar weg is, en sommer vir Moses weggejaag daar so. En toe kom hy sprinkane, ek was so opgewonden om vir julle te vertel van die sprinkane, ek sommer die hele story geskiep. Anyway, hy sprinkane daar gekom en die nou Farao, hy moes op die einde van die dag, moes hy weer vir Moses roep, sê, ach Moses, kom hier. Hy sê, het gesondig teen jou en die Heere, jou Heere en alles. Bid toch nou maar hierdie goeders. Nou Moses het gebid en die wind het gedraai. En al die sprinkane daar in die skelf die ingejaag. Die een het oorgeblei nie. En hoe Farao die story so gekyk. Die hele wil trek. Nie my leeftijd nie, sorry. Loop julle. En toe kom die 9de plaag. Die donkerste. Maar hierdie keer is niemand gewaarskied. Toe hulle sien, toe sit hulle in die donkerte. Nou die Bybel sê so, kom ek lees bietjie vir julle, ek het my bril afhaal, ek kan sien wat ek lees. Vers 6. Steek jou hand na die hemel uit, en daar sal duisternis oor Egypte land kom, so dat mens die duisternis kan gryp. En Moses, toe Moses sy hand uitsteek na die hemel, kom daar een dik duisternis in die hele Egypte 3 dae lang. En dit het my laat dink. Die Heer het gesê, jy kan hom gryp. Met ander woorde, dat is, ons het een spreekwoord wat sê, dit is so donker, jy kan voel, jy kan vat aan dit. Maar jy kan, die Heer het gesê, jy kan hom gryp. En vast hom. So dit was een dichte. En hy sê ook, een dik duisternis. Nou sit ek met die beeld in my gedagtes. Jy steek een kers op. Wie brand die kersie? Nou vat jy jou hand weg van jou af en verdooi die kers in die donkerte. Want is dig. En jy kan het, jy kan ook gryp. Dit is vreeslik, dit is amper, jy verdwyn jou hand in die donkerte, jy, dit is donker, jy kan niks sien nie. Broe, die mense, die Bybel sê, die mense het vir 3 dae lang, het hulle gesit waar hulle sit, hulle is te bang om te beweeg. Want hulle, een fakkel, of een vuur, of niks, geen lig het gehelp nie, jy kon nie sien waar jy loop nie. So hulle gesit waar hulle sit. Dit was geweldig. De Farao roep daar vir Moses, sê asseblief, bid toch net. Die Israeliete het lig gehad, hulle het nie probleem gehad. Hulle is organiseerd.
En ek is seker toe Farao nou vir Moses geroep het, toe so 'n ligstraaltjie daar op Moses gewees, as hy so instap. Net nou vir Farao te wys, kyk man, kyk wie's God. Farao sê daar vir Moses, jy gaat weg, gaan jy laat trek, gaan weg van my af, as ek jou weer sien, maak ek vir jou dood, ek is moeg vir jou en jou stories, jou gebos, jy wat vir my net moeilikheid bring, ek gaan vir jou dood maak as jy my weer sien. Moses kyk hom so, hy sê, moet nie waar hy die Farao, vir my ga jy nie weer sien nie. Die Heer het gewys, nog een plaag is vir my, maar jy ga my nie weer sien. So sal volgende keer sal ons kyk na die laaste plaag. Die vorige plaag, die eerste paar pla was, het allemaal getref. Toe kom het, die Israëlite word nie getref nie. En die Egiptenaar het gesien, nee, maar die Israëlite is alright, zet ons wat saffer. Farao tot op een stadium, as ons recht onthou, gestuur, gaan kyk daar by daar die land waar die Israëlite blyf, hulle oraai, wat maak hulle, hulle ook getref word. Nee, hulle ook nie getref nie, hulle is oraai. En tot hiertoe was hulle geëxekt, het hulle vrygekom. Maar wat interessant is, van die laaste plaag, strafgerig, die Israëlite moes fysies iets doen, een bewys van hulle geloofleven. Dit is een baie interessante een, wat ons al volgende keer kyk daarna.